Nou kom ons kom by die positiewe gedeelte. Dis nou die donker gedeelte van egskeiding, maar daar's tog 'n mooi gedeelte in Maleagi wat ek dan met julle dan wil deel rondom dat die Here ons God roep ons terug. Hy praat met ons. Die uitdaging vanmôre in ons midde is: dink mooi wat jy wil doen. As dit in jou hart en jou gedagtes, dink mooi wat jy wil doen. God roep jou vandag en hy sê my kind, stop net vir 'n oomblik. Stop vir 'n oomblik. Spreuke nommer hy sê in 2 vers 14 lees ons dis omdat die Here weet wat gebeur het tussen jou en die vrou met wie jy van die jeug af getroud was, jy was ontrou aan haar. 2 vers 15 sê moenie ontrou wees aan die vrou met wie jy van die jeug af getroud, twee keer nommer dit daar. En hy sê beheers julle, moenie ontrou wees nie. Dat was selfbeheersing, beheers jouself, kom tot sinne. Dat die skille van die oë afval, dat die kop oop gaan, want ek ervaar wanneer mense eers egskeiding in hulle kop en dan raak hulle donker. Die harte word hard. Ek wil niks hoor nie, ek wil geen raad hê nie. Ek wil niks weet nie. Ek dink nie in die toekoms nie, dink nie die Here, dink nie in die verlede. Ek wil aan myself wegkruip. Ek wil uitkom uit die situasie. Josef se wonderlike ervaring in Genesis 39 vers 9 sê toe Potifar se vrou so vatterig raak hier aan hom. Toe sê ek los my, jy weet, los nou. En hy sê, jou meester het jou nie vir my gegee nie. Hy het nie vir jou my gee as 'n vrou nie. Jy behoort aan hom. En dan gebruik hy die mooi kosbare woorde en ek vra of julle sê dit saam as hy sê, hoe kan ek teen God sondig? Hoe kan ek teen God sondig? Deur hierdie ding te doen en sy God die eer gee. Moenie ontrou wees in terme van hierdie vrou van jou jeug en die wyse waarop Dawid ook as hy versoening met God kom, dan sê hy, daar is weer offers op die altaar en hy kan weer met God gesels en met hom praat. Vrou van jou jeug. Sander die Here dit noem die vrou van jou jeug. Maar as het geraai rooi Ferrari op daar. Is eindelijk MG, Sport, GT. Nou ek hou daarvan om by WBC te gaan kuier op 'n maandag. Want ek mag nou nie sê we buy cars nie, want ons nou adverteer. En ek mag nie adverteer hierso. Ek hou daarvan op 'n tyd net daar deur te loop. Begeer so 'n bietjie, maar weet ek nie geld nie, dan verdwyn die begeerte. Die begeerte is nie my issue. Kom ek op hierdie 69 MG GT Sport af. 1800 masjien en vir die broers wat dalk belangstel, baie lewendig. Maar die ding wat my getref het van hierdie voertuig is die manier hoe hy gerestoreer was. Splinter en hy's gerestoreer. Toe ek die engine kap oopmaak, sien ek hierdie masjien was ten minste uitgehaal gewees. Nie so sommige mense wat net om mekaar plak nie, haal die ding uit. En dan verf hy hom. En ek het 'n waardering vir 'n restoreer van 'n voertuig. Want dit vat my terug na die dae toe ek en my seun ook, kyk, ons kon die karre koop nie, ons moet dit goed regmaak. As ek koop 'n stuk skerp, maar maak hom reg, dan is 'n kar, as die wiele net kan draai, is ek so happy daaroor. En ook in my seun, 'n bakkie met naam van Rusty, hy was vordige roes gewees, taal ingeswys het, ons in mekaar gesit, my seun het gesê, pa, wat sien jy? Dink as, dit kan nie wees nie, en toe hy klaar is, sê pa, nou sien ek wat jy gesien het. Ek kan 'n kar waardeer, wat gerestoreer is. Maar die belangrikste van alles het my teruggevat aan my ondervinding met my seun, wat ook 'n 13-jarige seun was. En 'n saandag gestoei het en gestry het rondom hierdie voertuig en mekaar ontdek het rondom die regmaak van hierdie voertuig en ek stuur vir hom foto. Ek sê, van seun, kan jy onthou? Kan jy onthou? Hy sê, pa, ek verlang so na daai dag. Die seun van my jeug. Nou is hy ver. Hy is nou burger in Engeland. Ver van my af. Maar as ek by Weebuy Cars loop en ek sien so 'n kar, dan dink ek aan my seun. Dink aan die vrou van jou jeug. Kom herinner die Here as jy hierdie bose gedagtes in jou hart kry. Die vrou wat so mooi gelyk het, toe sy daar by die gangetjie afgekom het, jy kon nie glo hierdie visioen kom na jou toe nie.
En jy het die voorreg om daai ring in haar vinger te sit en jy so oortuig in jou hart sê die Here vir jou gegee en jy sê Here, ek loof U. Asseblief seën my met hierdie vrou, hierdie kosbare vrou. Onthou die vrou van jou jeug. Hoe kan jy hierdie ding in jou kop hê? Hoe kan jy vergeet daar was 'n verbond gewees? En daarom sê kom beheers jouself. Kom beheers en die oproep is tot beheersing en ons ervaar dat wanneer die Here vir ons hoekom seën dis hy vrug van sy gees in die Nuwe Testament en die Here ons vrygemaak het en hy leer vir hy om onsself beheersing te hê, vrede na te streef, vriendelik te wees. Mevrou of liewe jong dame, wie van julle sal nie opgewonde wees oor 'n man wat vriendelik is nie? Jy kom by hom, jy voel vrede by hom. Jy sien hier's 'n man wat selfbeheersing het. Die kelner het jou nou nie mooi bedien daar by die tafel nie en hy selfbeheersing en hy sê nie ons vergeef ons van aan of is hy onbeskof met die kelner daar by die tafel. Hoe hanteer hy homself voor jou en andersom ook? Ons ervaar hoe die krag van die Heilige Gees ons kom verander. Dis waar ons krag lê in die teenwoordigheid wat ons voor die Here het, want die kruis van die Here Jesus Christus help my om selfbeheersing te hê. Daar is 'n belofte hier wat gegee word in terme van die offer. Hy sê, ek verlang na vrede tussen my en God. Dat die Here vir my sal kom seën dat daar weer 'n offer sal wees. Ek sê, weer met die Here sal kom praat. Daar is 'n mooi teks daar in Maleagi 4 vers 6 wat sê die volgende, Elia sal die vaders en die kinders met mekaar versoen, sodat ek nie hoef te kom en die land heeltemal hoef te kom vernietig. Die Here stel ons in staat om mekaar lief te hê en net aan hom kan ons lief te hê. Dis die oplossing. Dis die oplossing. Die Shema in die Ou Testament, wat vir ons vandag nog aanspreek. Die Here is God. En hy is een. En die Here Jesus herhaal spesifiek daai Shema weer as hy gevra word, wie is die grootste en wat is die belangrikste wet? En Markus 10 het dit, hy haal hom net so aan. Die Here is God. En hy is een, jy moet die Here God met jou hele hart, met jou hele siel, alles wat jy is, moet jy hom lief hê. En dis waar die krag lê, dis die antwoord. Môre gee ek vir jou 'n waarskuwing. Dis 'n rooi lig wat opgaan. Julle onthou so rukkie terug het die Notre Dame in Parys mos gebrand. Nou Jaco sal dit nou geniet. Jaco is mos 'n safety whatever. Dis 'n ou wat net baie moeilikheid veroorsaak. Jy moet alles reg doen, leer mag jy staan nie, en niks met op en neer, jy mag nie draad en goed hê en jy kan seer kry en so. So Jaco, ons is nog lief vir jou. So die ou wat in beheer is sit in die beheerkamer en hy kry alarm, daar is 'n brand. Hy gee opdrag aan een van die manne, hy sê, gaan kyk daar in een van die solders is daar 'n brand. En die man hardloop na 'n solder hier op die grond langs en hy kyk in die solder. Hy sê, nee, hier is nie vuur hierson nie. En hy gaan terug na die man en hy sê, hoorie, daar is die vuur. Hoe kan jy sê daar is vuur? En die man bel toe sy supervisor, weet nie wat supervisor Afrikaans is, supervisor. En hy sê, hoorie, ek sien hier 'n alarm. Die man het gaan kyk, daar is nie. Hy sê, man, hulle is besig om te bou bo in die kerk, gaan kyk, heel bo. En toe die man bo kom, toe brand die. Dis die vuur al baie hoog. Jaco, hy kon dit al hieronder gestop het. Baie skade gestop het. Teen die tyd wat hulle laat weet het, is dit te laat. Ek wil jou so mooi vra, moenie wag tot dit te laat is. Kom sit in hierdie stoel. Kom praat met my dat ons die vuur kan doodkry so gou as moontlik. Kom ons vra dat die Here vir ons wysheid se gee en ek vra mooi, los asseblief alles. Los jou verbitterde hart. Begin by God en vra vir hom vandag in hierdie gebou en waar hy aanlyn lê dat hy vir jou wysheid sal gee. Asseblief Here, kom help ons dat hierdie ding sal stop. Want die woord van God sê, hoor Israel, die Here ons God is die enige Here. Daarom moet jy die Here lief hê met jou hele hart en jou hele siel en al jou krag. En die manne kan slank kom vir die slotgedeelte, hulle kan kom slank die musiekgroep. Ons vra dat die Here vir ons help dat ons harte sag sal raak. En dat is 'n aanbidding vir God sal wees en nie sy hart sal breek nie. Weet jy wat is so ironies in die 10 gebooie? God is besig om hulle te vertel. Hy sê daar geen ander God nie. Julle moet my aanbid en dien. Waarmee was die Israeliete besig op daai oomblik? Wil jy onthou?
Hy kom deel sy hart met hulle. Hy kom af en hy kom gee dit van Moses. Waarmee was hulle besig? Hulle was besig om 'n goue kalf te bou. En hulle sê vir daai kalf, jy is die een wat ons uit Egipte land uitgelei het. En hulle aanbid hom, terwyl God besig is om te sê, maar ek wil vir julle lief wees, julle moet vir my volk wees. En hulle doen ander dinge, wat God baie seer moes gemaak. Laaste poging wat ek vandag vir julle vra, en ek wil die uitdaag, is al wat ek wil sê, en dan gaan ons nou luister na 'n liedjie, gaan nou net vir verduidelik oor die liedjie, is, ek daag jou uit. Sê byvoorbeeld, jy besluit nou, kyk, is nou klaar. Kan nie meer nie. Hierdie vrou, of hierdie man, of die omstandighede, dan sê ek, alright, jong, nou moet ek versigtig wees wat ek nou sê. Dan sê ek, jy het my toestemming, om het maar te doen. Maar slechts nadat jy in God se oor kyk, en sê vir God, ek is nie happy met my maatjie nie, sê dit vir hom. En as die Here jou toestemming gee, dan doen jy dit. Maar as jy vandag baie seer het, jou hart is seer, en alles het rondom jou uit mekaar geval, jy sit vanmorgen miskien in hierdie gebou of aanlyn, en jy sê, ek kan nie meer nie.